Les 4, 20 tot 26 juli. Genade en gerechtigheid in psalms en spreke. Sabbatmiddag, geëteks. Julle moet reg laat geskiet aan die mens in nood en aan die weeskind. Een regverdige uitspraak vir die hulpelose en die behoefte gelever. Julle moet die mens in nood en die arme bevry. Hulle uit die mag van die goddelose red. Psalm 82 vers 3 en 4, Nuwe Afrikaanse Bybel. Psalms en spreke beeld die gelowige se ervaring met God in die alledaagse lewe uit, in dinge wat nie net met formele aanbidding en ander religieuse aktiwiteite te maak het nie. Spreke bied die leser uiteenlopende brokkies wysheid oor verhoudings en die gesinslewe tot by sake vernuf en goeie regering. Terwyl psalms 'n versamelike liedere is, wat een verskeidenheid emosies en geestelike ervarings van roubetoning tot opgetoe lofprysing en alles tussen indek. Hieruit blyk dit duidelik dat ons geloof elke sy van ons lewens en ook die menslike ervarings wat ons het, behoort te raak. Hoekom? Omdat die Here oor elke sy van ons menswees besorg is. Nietemin kan ons kwalik die lewe op hierdie sondige aarde bepeins sonder om oop kaarte te speel. Ons moet herken dat ongeregtigheid en ongelykheid die mensdom knaand pootjie. Die skrif noem herhaaldelik dat alle vorms van onreg die Here pla, en dat hy verligting vir die onderdrukte en weerlose wil bring. Hy is die hopelose se enigste hoop. Hoewel ons hier slegs 'n oorsigtelike uiteensetting van psalms en spreke sy benadering tot hierdie onderwerp gee, kan van deze les jou hopelik inspireer om meer proaktief in die bediening van die armes, die onderdruktes en die verstotelinge te wees. Mense wat ons dageliks omring en teenoor wie ons 'n verantwoordelikheid het, bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 27 Julie. Sondag 21 Julie. Psalms, liedere van hoop vir die onderdrukte. Soos ons reeds genoem het, sien en hoor die Here die beproewings en die nood van die mens. In die psalms hoor 'n mens dikwels die onderdrukte wat uitroep tot God om geregtigheid. Soms lyk dit of die gelowige se belydenisse oor die goedheid, regverdigheid en almag van die Here oorskaduw word deur die ongeregtigheid en onderdrukking wat die mens in hierdie liedere in die wêreld bespeer of selfs beleef het. Toch sing hulle steeds te midde van beproeving. Hulle hou verbete aan met leef en glo. By hulle het die hoop nie beskaam nie, en daarom roep hulle met groot erns uit tot God. Hulle vra dat hy dringend moet ingryp voordat te laat is, voordat die bose seevuur, en voordat die onreg wat hulle aangedoen word, hulle einde beteken. Op hierdie manier poog die psalmdigter om die gaping tussen geloofsbelydenis en die beproevings en tragedies van die lewe te oorbrug. Lees Psalm 9 vers 7 tot 9 en vers 13 tot 20. Kan jy jou inleef in die krisis wat Dawid, die skrywer van die psalm, om hier bevind het? Is die spanning tussen sy geloof in Gods goedheid en sy probleme vir jou byna tasbaar? Het jy self al ooit 'n geloofskrisis te midde van groot beproewinge gehad? Psalm 9 vers 7 tot 9. Die vyande het omgekom, pynhope vir ewig, ook die stede wat u verwoes het, hulle gedagtenis, ja, die het vergaan, maar die Here sit vir ewig. Hy het sy troon reggesit vir die oordeel, en hy self sal die wêreld oordeel in geregtigheid en die volke vonnis met reg. En dan Psalm 9 vers 13 tot 21. Want hy wat die bloed soek, dink aan hulle. Hy vergeet die geroep van die elendiges nie. Wees my genadig, Here, aanskou my elende van wee my haters. U wat my verhef uit die poorte van die dood, sodat ek al u roemryke dade kan vertel. In die poorte van die dogter van Sion kan juig oor die heil. Die heidene het gesink in die kuil wat hulle gemaak het,
hulle voet is gevang in die net wat hulle gespan het. Die Here het hom bekend gemaak. Hy het strafgerig geoefen, die goddelose is verskrik in die werk van sy hande. Die goddelose sal teruggaan na die doderyk, al die heidene wat God vergeet, want die behoeftige sal nie vir altyd vergeet word, die verwagting van die elendiges nie vir ewig verlore gaan nie. Staan op, Here, laat die mens nie sterk word nie, laat die heidene voor u aangesig geoordeel word. O Here, jaag hulle skrik aan, laat die heidene weet, hulle is mense. Regdeur psalms is daar ook 'n antwoord op die toutrekkery tussen krisis en geloof. Die hoop en belofte dat God eendag reg en billik sal oordeel. Hoewel onreg en boosheid oënskynlik getriomfeer het, is dit net tydelik. God sal die boosdoeners en die onregverdiges oordeel. Hulle sal gestraf word, terwyl diegene wat hulle onderdruk en leed aangedoen het, herstel en vernuwe sal word. In Reflections on the Psalms gee C.S. Lewis sy aanvanklike verbasing te kenne oor die psalmdigters wat telke male so opgewonde oor Godse oordele was en selfs daarin uitgesien het, maar dat die moderne Bybelleeser dit nou grotendeels met vrees beheens. Lewis oorweeg die oorspronklike Joodse siening in die verband en skryf dat daar duisende mense wat van al hulle besittings gestroop is, mense wat die reg aan hulle kant gehad het, se saak uiteindelik aangehoor sal word. Natuurlik is hulle nie bang vir die oordeel nie. Hulle weet dat hulle vertroue tot op hede beantwoord gebly het. As iemand tog net hulle saak kon aanhoor, wanneer die Here egter sy oordeele bring, sal dit ten einde laaste gebeur. C.S. Lewis, Reflections on Psalms, New York, Heckort, Bruys and Company, 1958, bladsy 11. In die psalms sien ons die onderdrukte se hoop, te midde van die swaarkry en teleurstellings waarmee selfs hulle moderne ewe knie te kampe het. En dan die vraag onder, watter rede het ons om die oordeel as iets positiefs te sien en dit nie met vrees te beheens nie? Maandag 22 Julie. Staan op, o God, oordeel die aarde. Lees Psalm 82. Wat is die boodskap wat hier thuis gebring word? Psalm 82 vers 1 tot 8. 'N Psalm van Asaf. God staan in die vergadering van die gode. Hy hou gerig te midde van die gode. Hoe lank sal julle onregverdig oordeel en partydig wees vir die goddelose mense? Sela. Doen reg aan die swakke en die wees. Gee aan die elendige en die arme sy reg. Red die swakke en behoeftige. Bevry hulle uit die hand van die goddelose mense. Hulle weet nie en verstaan nie. Hulle loop rond in duisternis. Al die fondamente van die aarde wankel. Ek self het gesê, julle is gode en julle is almal seuns van die Allerhoogste. Nogtans sal julle sterwe soos mense en soos een van die vorste sal julle val. Staan op, o God, oordeel die aarde, want u het erfbesit van al die nasies. Ten spyte van die ordelike bestel en gereguleerde samelewing waartoe God die volk geroep het, toon die geskiedenis van die Hebreëse volk dat hulle periodiek in daardie godsplan gefaal het. Te maklik het hulle die omliggende nasies se voorbeeld begin volg, met lewens wat deur onreg en onderdrukking gekenmerk is. Die gesagsfigure en owerhede van ouds het net aan hul eie belange gedink en kon omgekoop word. Sonder 'n regstelsel om hulle te beskerm, was die gewone mense en veral die armes besonder kwesbaar vir uitbuiting. Psalm 82 is die respons op die probleem. Dit toon wat God se rol as die hoofregter van die mensdom is en beeld 'n hofse sitting uit waarin hy oor die volk se leiers en selfs oor hul regters oordeel. Psalm 82 wys daarop dat die sulkes deur God aangestel is om regters onder hom te wees.
Ellen G. White, Prophets and Kings, bladsy 198, klem verskaf. Hulle bekleed daar die amp en voer hulle take uit as verteenwoordigers en ondergeskiktes van die Here. In die psalmdichterse oe is Godse regverdige oordele en praktiese model vir reg en gerechtigheid op aarde. En dit vorm ook die maatstaf waarin gerechtigheid op hierdie planeet en ook diegene waar het laat geld geoordeel word. Die psalm sluit af met die skrywer wat 'n beroep op God doen. Hy vra die Here om in te gryp, psalm 82 vers 8, om tussen beide te tree en die ongeregtigheid wat onder die mense hoogtyd vier tot 'n einde te bring. Soos baie van die psalms, gee hierdie een 'n stem aan die stemlose en aan die onderdrukte, aan diegene wat binnen 'n stelsel van ongelykheid en ongeregtigheid moet woon en werk, mense waar daardeur stilgemaak is. In psalm 82 wen die psalmdichter om tot God, in sy hoedanigheid as oppergesag en regter oor die nasies. Daar is geen hoër hof of gesag tot wie die mens hom of haar kan wend nie. Dit bied ons die versekering dat wanneer aardse howe nie die noodkreet van die armes en onderdruktes hoor of erns met hulle saak maak nie, wat dikwels die geval is, hulle steeds die onvervreembare voorreg het om by God aan te klop. Daar kom 'n tydstip, en dit verskil van persoon tot persoon, dat 'n mens self die slagoffer van ongeregtigheid is. Dan is daar weer kere dat jy die oortreder is. Jy doen iemand 'n onreg aan, of jy trek voordeel uit die onreg wat iemand aangedoen is. Ongeag of jy die slagoffer of die oortreder is, skrifgedeeltes soos Psalm 82 gee 'n mens die nodige insig en wysheid in die verband. God is selfs besorg oor die onregverdige regters. Hy beskryf hulle boonop as sy kinders en begeer dat hulle 'n beter paadjie sal volg. Psalm 82 vers 6. Daar is selfs hoop vir diegene wat die onreg veroorsaak het, indien hulle natuurlik bereid is om te verander. Dinsdag 23 Julie, 'n koning se beloftes. Die raad in Psalm 101 is eindelijk op leiers afgestem. Wat kan 'n mens hieruit put, ongeag die posisie wat jy beklee of jou stand in die lewe? Psalm 101 vers 1 tot 8 van Dawid, 'n psalm. Ek wil sing van goedertierenheid en reg. Tot u eer wil ek psalm sing, o Here. Ek wil ag gee op regskappe wandel. Wanneer sal u na my kom? Ek wandel in die opregtheid van my hart binne in my huis. Ek stel geen lading voor my oë nie. Die dade van afvalliges haat ek, die sal my nie aankleef nie. 'N verkeerde hart moet ver van my af bly. Wat kwaad is, wil ek nie ken nie. Hy wat heimlik van sy naaste kwaad spreek, hom sal ek vernietig. Hy wat hoog van oë is en trots van hart, hom verdra ek nie. My oë sal wees op die getrouwes in die land, dat hulle by my kan woon. Hy wat wandel in die weg van opregtheid, die mag my dien. Hy wat bedrog pleeg, mag binne in my huis nie bly nie. Wie leens praat, kan voor my oë nie bestaan nie. Elke môre sal ek al die goddelose van die land vernietig, om al die werkers van ongeregtigheid uit die stad van die Here uit te roei. Psalm 101 is 'n teks vir leiers. Dit word algemeen aanvaar dat hierdie lied in die beginjare van Dawid se regering geskryf is en is moontlik 'n weergawe van sy kroningseed. As 'n voormalige soldaat in koning Saul se leer, wat op die ou einde deur hom vervolg is, het hy presies geweet watter skade 'n afvallige koning in 'n land en in sy eie huishouding kan aanrig. Dawid was vastbeslote om op die nou paadjie te bly. Min van ons sit in die boonste gestoeltes van die politiek en die regering. Toch het elkeen van ons 'n rol in die beïnvloed en aansporing van ander te speel.
Hierdie invloed wat ons het, kan op verskeie plekke wees. By ons werksplekke, in ons gemeenskappe, met gemeenskapsbetrokkenheid, en in ons gesinne of kerkgesinne. Aangaande een van hierdie invloedssfere en die leierskap wat het vereis, skryf Ellen G. White, Psalm 101 is 'n eed wat Dawid afgelê het en waartoe elkeen hom of haar moet verbind wat die taak opgelê is om die gesin teen afgebrekende invloed te beskerm. Counsels to Parents, Teachers and Students, bladsy 119. Met elke nuwe leier wat oor ons aangestel word, moet ons bereid wees om die kans te benut en hierdie beginsels by daardie persoon thuis te bring. Beginsels wat ons self ook voor hulle moet uitleef. Boonop het elkeen van ons die geleentheid om in ons onderskeie leierskapsrolle en invloedssfere Dawid se leierskapsbeginsel toe te pas en sodoende ander tot seën te wees. Dawid begin sy loflied deur die Here vir sy trou, geregtigheid en groote genade te vereer. Let op die onderskeie vertalings van Psalm 101 vers 1 in Engels en Afrikaanse vertalings. Dit vorm die grondslag vir elke beginsel wat hy as leier van voorneme was om te volg. Hierdie eense beginsel waar hy in sy werk en sy lewe aanleer en beoefen. Gevolglik moes hy die lokstem van wandaad, korrupsie en oneerlikheid teenstaan. Die typiese strikke waarin mense met mag en leierskapsmandate dikwels trap. Goeie raadgewers is van onskatbare waarde vir elke leier wat reg wil laat geskied. Met die besef beloof Dawid plegtig om betroubare raadgewers te vind en eerlike beamptes aan te stel. Sy leierskap moet ook deur trou, geregtigheid en genade gekenmerk word, net so die van die mense wat vir en saam met hom gewerk het. En dan Dinsdag se vraag onder. Die meeste van ons het nie raadgewers en beamptes tot ons beskikking nie. Hoe kan 'n mens jou nie te min met die regte soort invloede omring? Die wat jou help om 'n lewe van reg, geregtigheid en genade te lei, of om 'n leier te wees wat hom of haar so ver moontlik vir hierdie dinge beywer, sodat die vertrapte en behoeftige geregtigheid kan verkry. Woensdag 24 Julie, om te wandel met God. Teen die einde van Psalms bereik die lofprysing 'n absolute hoogtepunt in die vorm van opeenvolgende crescendos. Die laaste vyf begin telkens met die eenvoudige dog regstreekse bevel, Halleluja, loof die Here. Nietemin laat val die eerste van die Halleluja Psalms, Psalm 146, die klem op 'n unieke plek. Ons moet die Here aanbid, omdat hy medelee met die arme en die onderdrukte het. Lees Psalm 146. Watter boodskap word hier thuis gebring? Wat sê die Here vir ons, veral in verse 5 tot 9? Psalm 146, van vers 1 tot vers 10. Halleluja, loof die Here, o my siel. Ek wil die Here prys solank as ek lewe. Ek wil Psalm sing tot eer van my God solank as ek nog daar is. Vertrou nie op prinse, op mensekind, by wie geen heil is nie. Sy gees gaan uit, hy keer terug na die aarde toe, op daardie dag is dit met sy planne gedaan. Welgelukzalig is hy, wat die God van Jakob het as sy hulp, wie sy hoop is op die Here sy God, wat hemel en aarde gemaak het, die see en alles wat daarin is, wat trou bly tot in ewigheid, wat aan die verdruktes reg doen, wat aan die hongeriges brood gee, die Here maak die gevangenes los, die Here open die oë van die blindes, die Here rig die wat gebo is op, die Here het die regverdiges lief, die Here behoed die bevreemdelinge, hy rig wees en weduwees weer op, maar die weg van die goddelose maak hy krom. Die Here is vir ewig koning, jou God o Sion is van geslag tot geslag, Halleluja. Met die sekerheid dat God gewis die skepper van die heelal en aarde is, Psalm 146 vers 6, wys hierdie Psalm op sy voorgesette werk
as die rechter, voorziener, bevrijder, geneesheer, helper en beschermheer van hierdie planeet. En boonop met die klem op bepaalde mensen wat God se hulp in hierdie onderskeie hoedanighede benodig. Dit is een geweldige, inspirerende blik op die dingen wat God in ons levens en in ons gemeenskappe en in die wereld doen. Een van die dingen wat hij boonop vir al hierdie partijen begeer. Soms denk ons aan die verzorging van behoeftiges als iets wat een mens moet doen om het God so sê. Toch wijst Psalm 146 daarop dat God het reeds doen en dat hij ons derhalve nooi om dit samen met hom te doen. Wanneer ons een mens dinge soos armoede, onderdrukking en siekte bestry, werk jy daadwerkelijk saam met God en in ooreenstemming met sy wil. Kan een groter voorreg ons te beurt val, om saam met God die vervulling van so iets, so inspirerend as Psalm 146, te verwesenlik? Toch houd het ook voordele vir ons in. Gelowiges praat dikwels van hulle soeke na God en die begeerte na een nouer wandel met hom. Toch wys skrifgedeelte soos Psalm 146 en vooral verse 7 tot 9 en ook vele andere in die Bybel, een mens daarop dat die gelowige die Heere vooral vind deur saam met hom te werk. As die Heere hom dus actief vir die armes, die sieke en die onderdrukte beijver, soos Psalm 146 te kenne gee, behoort ons dit ook saam met hom te doen. Jesus het aarde toe gekom om tussen die arme en die versukkelde te wees en onder hulle te werk. Hy het sy aandag grotendeels op hulle gevestig. Vandag doen hy dit steeds deur sy kinders wat arm en behoeftige mense besoek en hulle swaar kry en lyding te verlig. Sonder swaar kry en behoefte sou ons glad nie God se genade en liefde kon verstaan nie. Ons sou hom beslis ook nie as 'n barmhartige en sympathieke vaderfiguur, ons hemelse Vader, kon ken nie. Wanneer dit by die hoogste uitdrukking van deugde kom, plaas die evangelie die klem op die hulp wat ons aan die mees behoeftigste en mees verstote gemeenskappe op aarde bring. Ellen G. White Testimonies for the Church, volume 7, bladsy 226. En dan die vraag onder. Naaste diens bring een mens nader aan God. Hoe ervaar jy die verskynsel? Donderdag, 25 Julie. Spreuke, barmhartigheid vir die behoeftiges. As 'n versameling wyshede dek Spreuke 'n wye verskeidenheid onderwerpe en belewenisse. Dit sluit onder meer bepeinsings oor armoede, rykdom, tevredenheid, reg en geregtigheid, as ook die gebrek daaraan in. En soms vanuit verskillende invalshoeke. Die lewe is maar moeilik, 'n paadjie wat kronkel en nooit reguit loop nie. Dit is die dat Spreuke ons attent maak op die verskillende situasies en keuses wat bepaal hoe die mens sy of haar lewe en selfs hoe God se getroue kinders hul lewens lei. Lees en vergelyk die volgende gedeeltes uit Spreuke. Spreuke 10 vers 4, 13 vers 23 en 25, Spreuke 14 vers 31, Spreuke 15 vers 15 en 16, Spreuke 19 vers 15 en 17, as ook Spreuke 30 vers 7 tot 9. Wat sê hierdie skrifgedeeltes met betrekking tot rykdom, armoede en hulp aan die behoeftiges? Spreuke 10 vers 4: Hy word arm wat met 'n trae hand werk, maar die hand van die vlytiges maak ryk. Spreuke 13 vers 23: Die braakland van die armes lewer oorvloedige spys op, maar daar is die wat deur ongeregtigheid verlore gaan. Spreuke 13 25: Die regverdige eet totdat hy versadig is, maar die maag van die goddelose ly gebrek. Spreuke 14 vers 31: Wie die geringe verdruk, versmaad sy maker, maar hy wat hom oor die behoeftiges ontferm, eer hom. Spreuke 15 vers 15 en 16: Al die dae van die bedrukte is sleg, maar die vrolike van hart het gedurig deur fees.
liever een bykie in die vrees van die Heere, as een groot skat en onrust daarbij. Dan spreek in 19 vers 15, Luiheid laat in een diep slaap val, en een wat traag is, moet honger lei. En 19 vers 17, Wie om ontferm oor die arme, leen aan die Heere, en hy sal hom sy weldade vergelde. Spreek 30 vers 7 en 8 en 9, Twee dinge vra ek van u, onthoud dit nie van my voordat ek sterf nie. Hou valsheid en leuntal ver van my af, gee my nie armoede of rijkdom nie, laat my geniet die brood wat vir my bestem is, dat ek nie, as ek oorversadig geword het, u verloon nie, en sê, wie is die Heere, en dat ek nie, as ek arm geword het, steel in my aan die naam van my God vergryp nie. Spreuke beklemtoon Godse medelee met arm en kwetsbare mense in die samenleving, dat hulle en hulle lot sy aandag geniet. Soms is mense arm vanweë ongunstige omstandighede, swak keuses of uitbuiting. Wat die precieze oorsaak ook al is, God bly steeds hulle skepper. Lees Spreuke 22 vers 2. Spreuke 22 vers 2, Rykes en armes ontmoet mekaar, die Heere het hulle allemaal gemaak. En hulle beskermer, lees Spreuke 22 vers 22 en 23, Beroof die arme nie, omdat hy arm is, en verbrysel die elendige nie, en die poort nie, want die Heere sal hulle saak verdedig, en hulle berowers van hulle lewe beroof. Hierdie mense moet nie onderdruk word, of van misbruik gemaak word nie. Hulle foute, wat foute hulle ook al begaan het. Hoewel Spreuke ons inderdaad op een beter lewe wys, lei die navolging van daardie wysheid en ook ons gehoorsaamheid aan God nie altyd tot seëninge in die vorm van geldelike rykdom nie. Getrouheid aan die Heere is hier belangriker en, in een geestelike sin, meer lonend as stoffelike win. Liever min hee in reg lewe as baie inkomste hee dier onreg, Spreuke 16 vers 8. Een verdere kwestie in Spreuke is eerlikheid en billikheid in die sakewereld, in die regering en in die handhaving van reg en geregtigheid. Lees Spreuke 14 vers 5 en vers 25, Spreuke 16 vers 11 tot 13, Spreuke 17 vers 15, Spreuke 20 vers 23, Spreuke 21 vers 8, Spreuke 28 vers 14 tot 16. Spreuke 14 vers 5, Een betrouwbare getuie lieg nie, maar een valse getuie strooi leens uit. Vers 25, Een betrouwbare getuie red levens, maar hy wat leens uitstrooi is bedrog. Spreuke 16 vers 11, 12 en 13, Een regte weegstoel is een weegskaal kom van die Heere. Al die weegstene in die sak is sy werk. Dis een gruwel vir die konings om goddeloosheid te doen, want deur geregtigheid word die troon bevestig. Die konings het beha in regverdige lippe, en hulle het hom lief wat regte dinge spreek. Spreuke 17 vers 15, Hy wat die goddelose regverdig verklaar, en die regverdige skuldig verklaar, hulle altwee is vir die Heere een gruwel. Spreuke 20 vers 23, Twee soorte gewig is vir die Heere een gruwel, een valse weegskal is nie goed nie. Spreuke 21 vers 8, Een leenachtige getuie kom om, maar een man wat goed toeluister, spreek vir altyd. En dan Spreuke 28 vers 14 tot 16, Gelukkig is die mens wat gedurig deur vrees, maar hy wat sy hart verhard sal in die onheil val. Een leeuw wat brom en een beer wat hongerig is, so is een goddelose wat oor arm volk heers. Een vors wat gebrek aan verstand het, is wel ryk aan afpersinge, maar die wat onregverdige wins haat, sal die dae verleng. Spreuke bemoei hom nie net met die individu se lot nie, maar bied ons ook insigte oor hoe die samelewing as 'n geheel tot almal se voordeel kan werk, veral ter beskerming van die weerlose. Voors word dit opnuut onder ons aandag gebring dat regerings hulle gesagsposisies aan God te danke het.
en derhalwe as tussengangers van sy genade en medelye teenoor die behoeftiges moet optree. Spreuke 8 vers 15 en 16. Deur my regeer die konings en stel die maghebbers vas wat reg is. Deur my heers die vorste en die edeles, al die regters van die aarde. En dan die vraag. Dit verg niks om mense wat swaar kry te bejammer nie. Hoe kan die gelowige daardie gevoel in aksie omskakel? Vrydag 26 Julie. Vir verdere studie lees Ellen G. White The Last Years of David op bladsy 746 tot 755 in Patriarge en Profete en C.S. Lewis se boek Judgment in the Psalms op bladsy 15 tot by bladsy 22 in Reflections on the Psalms. Ek lees 'n uittreksel uit Patriarge en Profete bladsy 754. Die psalms van David dek 'n wye aantal belewenisse. Vanaf die diepste skuldbesef en selfveroordeling denkbaar, tot die hoogste uitdrukking van geloof en mees verhewe omgang met God. David se lewensverhaal is 'n stille getuienis dat sonde net skande en skade bring, maar ook dat Gods liefde en genade 'n mens in die diepste donker put van sonde kan vind. En die belydende sondaar deur sy of haar geloof daaruit kan optrek om aangeneem te word as kind van God. Van al die geloofsekerheid wat die woord ons bied, is die een seker die kragtigste getuienis oor die getrouheid, die geregtigheid en die verbondsgenade van God. Aangaande Spreuke en die wyshede wat daarin vervat is, skryf Ellen G. White in die boek Opvoeding bladsy 137. Die welstand van die samelewing en ons omgang in die openbare en religieuse sfere is hierin opgesluit. Dit is hierdie beginsels wat eiendom en die lewe bewaar. Oral waar onderlinge vertroue en samewerking wel bewerkstellig word, het ons die wet van God te danke soos dit in die woord staan. Dit gebeur ook waar daardie beginsels 'n indruk op die hart van die mens maak, al is dit soms net liggies of al het die sonde dit byna totaal vervang. Dan Vrydag se vraag vir bespreking. In watter, nommer 1, in watter opsigte beskou jy jouself as 'n leier of as iemand wat 'n invloed op ander het? Hoe kan jy jou verreg en geregtigheid in daardie sy van jou lewe beywer? Vraag 2. Dink 'n bietjie aan die kulture en maatskaplike strukture in jou woonbuurt of gemeenskap. In watter maniere kan jy binne daardie raamwerk die lot van behoeftiges verbeter? Vraag 3. Hoekom is die beginsels van geregtigheid, regverdigheid en billikheid so belangrik vir 'n sterk en gesonde samelewing? En dan punt 4. Die Spreuke van Salomo fokus op lewenswysheid. Wat sê dit vir ons omtrent die tipe opperwese wat God is? En dan die opsomming van die week. Psalms en Spreuke is beide afgestem op die uitdaging van 'n godgerigte lewe te midde van die alledaagse lewe se ervarings en beproewings. Beide gee ons insa in God se groot drome vir die samelewing, as ook sy unieke besorgdheid oor die arme en die onderdrukte. Die noodkreet wat die psalmdigter verwoord en die raad wat die wysgeer ons ken, is dat God wel kennis neem van die verstoteling en die geëksploiteerde, 'n algemene tragedie in ons samelewing, en dat God hulle sal beskerm. Sienende dat God hom vir hierdie dinge beywer, behoort ons dit ook te doen. God se ryke seën tot volgende week.